Ons staan hier met Sofia. Ja. En in die agtergrond is die universiteit waar hulle studeer. Waar ons studeer. Ja. Vertel asseblief 'n bietjie meer oor die musiek en of julle Afrikaanse musiek luister. Julle sit so ver van Suid-Afrika af. Ja, ons is ver van Suid-Afrika af, maar ons hou baie van Suid-Afrikaanse musiek in Afrikaans besonders. Byvoorbeeld ons luister na Jan Blokhuis en Die Antwoord. Ek dink hulle is baie beroemd en baie beroemd in Rusland. Ja, en hulle is baie interessant. En jy het selfs al 'n konsert bygewoon, het jy nie? Van Die Antwoord. Ons het miskien nie dieselfde nie groep, maar hulle is baie baie naby. En dit Little Big genoem. En dat is baie baie interessant ook. Sê, kan jy 'n bietjie vertel van jou navorsing wat jy doen as deel van jou kursus? Ja, dankie. Mijn navorshingswerk is oor die onderwys in Suid-Afrika. Ek is passievol oor die onderwys in die wêreld. Ek wil baie daaroor leer, want in verskillende lande het ons verskillende stelsels. En het is baie interessant hoe dit in Suid-Afrika en in die Afrika is. So dit is baie interessant vir my. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.